Ongeveer 164 kilometer noordwes van Port Elizabeth in die sonnige Ooskaap Karoo lê die prachtige dorp Stuyterville. Hier kuier ons by die Pegasus Vroe Motor Museum en doen aan by die Veranda Koffiewinkel in Hoofstraat. Die Motor Museum is die Karoose antwoord op enige motorliefhebber se droom en spog met 'n groot verskeidenheid klassieke motors en verwante interessanthede. Vir diegene wat minder belangstel in motors, is daar 'n knus winkeltjie propvol versamelstukke en oudhede. Hier vind jy iets van alles en meer. Die Veranda Koffiewinkel is bekend vir hulle heerlike koffie en vars gebakte kolwyntjies. Hier kan jy meer lees oor vorige gaste se ervarings teen die muur of kennis maak met 'n makbak oor jakkels en sy maat. Yuri en Michelle het 'n groot liefde vir weesdiere en het hierdie twee jakkelsies ingeneem as hulle eie. Eers word hulle met roosyntjies nader gelok, waarna die besoekers die geleentheid kry om hulle uit die hand uit te voer. Hulle vertel jou graag meer van die jakkelsies en hulle dieremaniere en jy kom sommer gou agter hierdie twee bak oor jakkelsies is soos kinders in die huis. Of jy nou 'n petrolkop is, 'n beseerde bak oor jakkelsie en sy maat, of 'n rondloperkatjie op soek na 'n bietjie melk. Hier by Yuri en Michelle se koffiewinkel en motormuseum in Stuyterville is almal welkom.